Ongelukkig is dit so dat baie mense nie daaraan dink dat hulle na hulle lewe moet kyk en die geskenke wat God wil gee ook vir hulle gegee kan word nie. Maar dat hulle as gevolg van die manier hoe hulle hulle verhouding met die Here verstaan en beleef, nie werklik deel in hierdie geskenke wat hy uitdeel nie. Efesiërs 4 vers 17 tot 18 sê: Hulle gedagtes lei tot niks. Hulle verstand is verduister. En nou kom die belangrike ding. Hulle het geen deel aan die lewe wat God skenk nie, omdat hulle hardnekkig in hulle onkunde volhard. Baie mense kies om onkundig te wees. Baie mense is onkundig omdat hulle nie regtig die waarheid gehoor het nie. Dat hulle nie so bevoorreg is soos ek en jy om hierdie waarheid van God se genade, God se liefde, God se geskenke daarvan te weet nie. En omdat hulle dalk in 'n groot mate kies om dit nie te doen nie, sê die woord, hulle gedagtes lei tot niks. Dit beteken eintlik niks. Hulle verstand is totaal verduister en hulle het geen deel aan die lewe wat God skenk nie, omdat hulle hardnekkig in hulle onkunde volhard. Dis miskien 'n goeie ding dat ek en jy, wanneer ons met so iemand te doen kry en ons sien hy is onkundig rondom hierdie wonderlike verhouding wat ons met die Here kan hê, om hom of haar daarop te wys en so 'n persoon die geleentheid te bied om ook die ander kant van die lewe te beleef, die wonder van God se geskenke. Kom ons doen dit op 'n mooi manier en help ander om ook hierdie wonderlike voorregte te geniet en te waardeer. Loop mooi.